'n Mens kan die vraag vra, waaroor gaan dit essensieel in die geloofslewe? Wat is dit nou eintlik waarop dit aankom? En dan is daar natuurlik 'n belydenis, ons noem dit die Heidelbergse Katekismus, wat eintlik vir mens baie help, want sommer die heel eerste vraag, vra die vraag, wat het ek nodig om te weet om salig, is die ou woorde wat gebruik word, gelukkig, betekenisvol, te lewe en te sterwe? En is dit nie uiteindelik die vraag waarmee elkeen van ons worstel nie, nie waar nie? En dan sê hy drie baie belangrike dinge. In die eerste plek moet ek weet hoe groot my sonde en ellende is. In die tweede plek hoe ek daarvan verlos kan word en in die derde plek hoe ek dankbaar kan lewe. So kom ek stel vandag en dan in die volgende kort kuiers saam met julle van die ander sake aan die orde. Kom ons praat vandag net so verkennend, vinnig, so voelvlug oor sonde. Nou leef ons in 'n tyd waarin mense nie gekonfronteer wil word met sonde nie. Mense wil nie hoor dat hulle sondaars is nie. Daar is miskien 'n groot stuk skuld wat met mense saamloop en natuurlik wanneer die lig op ons lewens skyn en die duister kolle in ons lewens geopenbaar word, dan voel ons skielik baie uitgelewer en ons voel skielik onseker van onsself. Maar die Bybel sê dat dit die realistiese ding is om te doen. Dis die eerlike ding om te doen, naamlik om te erken dat jy aan God se standaarde mank gaan, dat jy nie bykom by dit wat hy in sy woord van jou vra nie. En trouwens, ek het nie nodig om jou daarvan te oortuig nie, en jy hoef my glad nie daarvan te oortuig nie. Ek is terdee bewus van my eie sonde. Daarom sê die Bybel, wie sê dat hy nie sonde het nie, bedrieg homself en daar's geen waarheid in hom nie. Die wonderlike ding is dat hierdie sonde hanteer kan word en as ek dit eenmaal net by die punt kom waar ek realisties, eerlik introspeksie doen en sê inderdaad, ek is 'n sondaar en hierdie sonde skei my van God en bring in gebrokenheid in my verhouding met God, dan is ek op die punt waar ek die volgende tree kan gee, naamlik die van verlossing. Onthou, sonde, verlossing, dankbaarheid. Ons is sondaars, maar loof die Here, die verhaal eindig nie daar nie.